Ons identiteite met reductie. There is it. Okay, so nou vrienden, weer eens kan jullie zien, daar so het ons een probleempie. Hierso gaan Kos sy teken eet, maar dit is hier erg wat gebeur hier. En daar het ons ook een probleempie. So wat ons nou kan doen is, ons kan eerste, is het weg? Wonderlik, jullie toets is weg. Ik het ook hier die punte, denk jy is ernstig? Ja, maar ja. Nee, maar is nog een paar keer Het ek het vanmorgen gevat ooit? Ek het in my kop waar ek my laptop op het neergesit het en toe ding ek nog Ek moet net my memo daar laat oplee, laat die mense nie hulle swakpunte sien nie. Ek dink sy maak 'n grapie. Toma, kom ons maak jy sirenetjie klaar. Of iemand steek het vir my weg. Nee, ek het ook vir haar gevra vanmôre dat ek dit kry nie. Het hy dit weggesteek? Toe sê sy nee, ek beloof hoor. Dalk is dit in die kombuis stoof. Ek bera my beskei daar, want mense steel dit as dit daar lê. Maar iemand het my stash ontdek, hulle eet dit in elk geval. Ek gaan medisyne daar insit wat jou Maar nou, net nie COVID voor jy gaan ook een van die simptome het nie. Hè? Ek sit hier die stoof aan hier die oond. Hier gaan ons nou uiteindelik, julle, ons het nou 2 minute 'n bietjie ontspan. Hier gaan ons. OK, so hierdie ouke met ons omskakel, wat se kwadrant is sin 193? Derde kwadrant, so ons kan skryf sin van 180 grade plus 13 lyk vir my. Oh, kyk hoe mooi is dit. Daar's ook 'n 13. Dis nou toevallig. Maal met. OK, hierso kan ons dan goedjies by plus of ons kan net weet hierdie is die 4de kwadrant. So kos is positief in die 4de kwadrant. So dit gaan net word kos 77 grade. Is jy by Jana, hoekom vra ons jy so? Ja, nee, dit is by. OK. Minus los daai storie net so. Hy is ons nou klaar, een skerp hoek. En daar is die 4de kwadrant waar ons kan skryf 360 grade minus 13 grade. En ons waar nie oor die teken nie, want daar is een kwadraat, so enige kwadraat is ons nou positief. Nou kan ek hierdie omskakel. Hierdie is een negatieve kwadrant vir sin, derde kwadrant, waar sin negatief is, so negatief sin van 13 grade. Maal met. Ok, 77 is nou regtig nie 13 grade nie, maar kan ek het dalk as 13 grade skryf op 'n manier? 90 minus 13. So kan julle sien dat hulle ons hierso nou forceer om eventually met 'n koefunksie te werk. Ek waarsku jou weer. Moenie daar alom verander nie. Sien jy dat daar staan 77 in hakies en daar staan ook 77. Dan hou ek vir kos nog steeds kos, want ek het nog nie die koefunksie gedoen nie. Daar staan 77, daar staan ook 77. Dis eers wanneer ek dan die 90 grade gaan wegvat. Minus sin kwadraat 13 grade. Nou, vriende, met hierdie tan kwadraat gaan ons mos nou nie werk nie. Dit gaan word gewone tan kwadraat 13. Hoe kan ek tan skryf? Sin op kos. So, vergewe my dat ek hierdie stap nou uitlos, maar mens kan dit skryf as sin kwadraat 13 op kos kwadraat 13. Sin op kos is die tan. Het ek julle verloor nou hierso? OK. Kan jy wat? Ja, jy kan. Ja. Ek wys dit net vir want as ek nou nog 'n stap uitlos gaan julle torre van julle proppe afval. OK. Dis 'n spreekwoord vir jy gaan dit mekaar raak. En hierso wat nou gebeur is kos, dis 'n koefunksie in die eerste kwadrant, so hierdie gaan word sin 13. Minus, nou gaan ek flip en maal, isel,
As jy dalk hierdie video kyk, hoor jy hoe mooi lerikie kinders jou nog, soos wat jy my geleer het. Hoe deel jy? Jy flip en maal. Sin kwadraat 13. Yes, please. Sin kwadraat en sin kwadraat kan mekaar uitkanseleer. En wat nou hierso gebeur is, ons het negatief sin kwadraat 13, negatief kos kwadraat 13. Och, dit lyk dan maar amper super soos wat. Dit lyk amper soos 1, behalwe dit is nie. Hoe moet ek nou dit kry as 1? Ja, wat jy ook kan doen is, jy kan vir kos kwadraat omskakel na 'n sin kwadraat toe, en kyk of daar nie gaan ietsie dan uitkanseer nie, of ek kan dwars deur, moenie gaan deel met 'n minus nie, ons kan 'n minus uithaal. So wat hier oorbly is sin kwadraat 13, plus kos kwadraat 13. En wat is dit? 1, so hierdie antwoord lyk vir my is minus 1. Want, hierdie is 'n uitdrukking. Kan jy sien, hier staan niks aan die linkerkant nie. Ek kan mos nie 'n 0 daar insit nie. Daai som, hierdie som, is gelyk aan hierdie som. So, hierdie ding het eintlik aan die linkerkant gestaan. Nou kan ek nie regdeur deel met 'n whatever nie, want ek het net 'n regterkant. My skaal gaan nie meer balanseer nie. So, wanneer jy net 'n uitdrukking het, dan mag jy nie, dan moet jy faktoriseer. Dit is dieselfde met breuke. Jy kan nie regdeur maal met die KGV nie. Maar wanneer ek 'n vergelyking het, iets is gelyk aan iets, dan het ek 'n skaal. En wat ek aan die linkerkant doen, kan ek dan aan die regterkant doen, sodat my vergelyking nog steeds. Ja, korrek. Moet asseblief nie regdeur deel met iets nie, want jy het nie iets aan die linkerkant om mee te deel nie. OK. Ook nie moeilik nie. Ja, hierdie was al nommer G of iets wat ek gedoen het in die boek, so dis al verstel om 'n moeiliker enetjie te wees. Ek weet nie, Daniel, maar moet my nie vraag as jy terugkom om vir jou te verduidelik nie, want dan kan jy net sê wat jy aankom met 'n sakkie biltong. Het iemand 'n vraagie? Dit is dan nog 'n les van Trieg identiteite. Vind jou identiteit in Trieg.